Hallo julle, baie welkom hier in my ietwat te mekaar kantoor. Hierdie is die plek waar ek amper elke dag van my lewe sit en skryf. Die skaap se naam is Dolores en sy is een van die belangrike karakters in een van my tienerboeke. Dis hierdie boek met die naam Dinge wat ek nie van skape geweet het nie. As jy wil uitvind wie Dolores is, kan jy in hierdie boek gaan lees. Ons het daar een keer op een roadtrip deur die Karoo gevat, maar deesdae is sy heel tuis in my kantoor. Ek het groot geword op 'n Karoo dorp met die naam Carnarvon. Ek is die oudste van twee kinders, ek het 'n suster wat 3 jaar jonger as ek is. Ek was my hele skoolloopbaan op Carnarvon. Na skool het ek in Bloemfontein by die Universiteit van die Vrystaat kom studeer. En dit is waar ek deesdae steeds woon. Ek is getroud met Elise, ons het 2 dogtertjies, Mia en Emma, en ek is deesdae 'n voltydse skrywer, so elke werksdag sit ek hier in my kantoor en ek dink stories en rympies uit vir die lewe. Ek was van kleins af verskriklik lief vir lees en verskriklik lief vir boeke. Op die dorp waar ek groot geword het, was daar 'n fantastiese biblioteek. Ek het daardie biblioteek letterlik van voor tot agter dwars deur gelees. En ek dink as 'n mens so lief is vir lees en jy so lief vir boeke, dan is dit vanselfsprekend dat jy later graag jou eie stories wil skryf. So dis presies wat ek gedoen het. Ek onthou ek was net 7 jaar oud toe ek reeds my eerste stories begin skryf het. Ek het vir myself die prente ook geteken. En later op laerskool en op hoërskool het ek al hoe meer begin skryf. En toe ek so hier in graad 11 rondkom, het ek regtig ernstig daaroor begin raak en gedink, "Sjoe, dit is wat ek eendag vir 'n lewe wil doen." So toe het ek begin om van my stories vir tydskrifte te stuur en vir uitgewers te stuur, en ek was gelukkig genoeg dat van my stories reeds in my matriekjaar gepubliseer is, en aan die einde van matriek het ek my eerste boek vir tieners geskryf, wat 'n jaar wat daarna verskyn het. Dis partykeer nogal moeilik om te sê presies waar die idee vir 'n storie of 'n rympie vandaan kom. Meeste van die tyd is ek besig om mense rondom my dop te hou. Jy weet, jy sal iewers in 'n winkelsentrum stap en jy hoor iemand wat iets baie vreemd sê, of ek gaan kuier by 'n skool en ek praat met die hele skoolsaal vol kinders en dan sien jy 2 kinders wat besig is om iets snaaks aan te vang en dan word dit die idee vir 'n storie. Wat ek ook baie keer doen, ek is baie lief vir draf, dis een van my stokperdjies, en baie keer as ek gaan draf, dan daag ek myself uit om terwyl ek op die pad is om idees vir rympies uit te dink. Sommige ook baie keer oor goed wat ek langs die pad sien of vreemde goed waarna ek dink. Ek het byvoorbeeld 'n rympieboek geskryf, hierdie een, met die naam Moenie hierdie boek eet nie. En daar is 366 verskillende rympies in hierdie boek. En die meeste van hulle het ek geskryf in die oggende terwyl ek gaan draf. Ek het die storie idees hier in my kop gehad en wanneer ek by die huis kom, dan het ek kom sit en hier in my kantoor het ek die rympies neergeskryf. So, as 'n mens wil skryf, is die geheim in die eerste plek om jou oë oop te hou, jou ore oop te hou en te luister en te kyk na dinge wat rondom jou gebeur. Stories is oral om ons. Ja, ek het oor die jare 'n hele paar boeke vir tieners geskryf. Daar was boeke soos Vis en Chips, Perfect, Virus, Goeie Dag vir Boomklim. En dan was ek baie gelukkig dat 2 van my boeke intussen ook vir film is. Die eerste was hierdie een met die naam Suurlemoen. Dis 'n storie oor 2 beste vriende wat besluit om hulle eie rockgroep te begin en dan kry hulle die mooiste meisie in die hele skool om in hulle band te speel en natuurlik raak albei van hulle op haar verlief. Dit het 'n baie prettige musiekfliek op die einde gemaak waarop ek baie trots is. En dan my tweede boek wat vir film is, was hierdie een met die naam Oor 'n motorfiets, 'n zombie fliek en lang getalle wat deur 11 gedeel kan word. Die boek het 'n vreeslike lang naam, maar die fliek het op die einde 'n korter titel gehad. Die fliek se naam is Nul is nie niks nie. En dit gaan oor 2 ouetjies wat besluit om hulle eie zombie fliek te maak en die avonture wat hulle het terwyl hulle hierdie fliek maak. Dis 'n heerlike ervaring om te sien hoe mense boek op die ou einde verder gaan as wat jy bedoel het, en hierdie wonderlike, fantastiese, groot storie op 'n groot skerm word. Dis wonderlik om te kyk wat akteurs en regisseurs en sulke mense met 'n storie doen, en in albei gevalle was ek baie beïndruk met die flieks wat op die einde van my boeke gemaak het. Een van my heel prettigste stokperdjies is my versameling Pets.
hier achter mij kan jullie zo'n gedeelte van hulle zien. Ik heb door de jaren meer dan 300 verschillende bij elkaar gemaakt. Nou, die van jullie wat niet weet wat PS is, nie, dis sulke lekker goed ouwerkies, daar kan jullie hem van nabij zien. En als je de kop terugdruk, dan kom daar een lekkerkie uit. Toen ik klein was, het ek so'n PS gehad, ik denk een Bugs Bunny in waar ik vreselijk mal was. En toen so'n paar jaar geleden het ek in een speelgoedwinkel het ek een Superman PS gezien, waarvan ik verschrikkelijk baie gehou het. Hy is ook deel van mijn verzameling deesdae. En ik was onmiddellijk mal daarover en ek het besluit, ek gaan begin PS versamel. Soos ek gesê het, die is nou al oor die 300 van hulle. En dan die stokperkie waarin ek seker die heel meeste tyd bestee, is draf. Ek is vreselijk mal daarover om soms vroeg die pad te vat en ver te gaan draf. Het is zo'n paar jaar terug begin, met ek my eerste 5 kilometer wedloop begin doen het, en ek het nou al die Comrades Marathon 2 keer gaan hardloop, wat baie, baie moeilik is, maar ook baie lekker. En draf is my een fantastische manier om fiks te bly en in die gang te bly, en dis ook, soos ek vroeger gesê het, een wonderlike manier om stories en rympies uit te dink. O ja, ons hele gesin is verskriklik lief vir diere, so dit lyk omtrent soos 'n dieretuin hier by ons. Ons het 3 honde en 'n kat, my vrou het 'n baarddrakie, die kinders het goudvisse, en dan het ek vir my vorige verjaardag by my vrou en kinders 'n baie spesiale troeteldier persent gekry. Hierdie oukie, sy naam is Duma, hy is nog net 'n babietjie, soos julle kan sien is hy 'n slang. Hy is 'n luislang, hy is so 'n bietjie skaam vir die kamera, maar daar soos hy. En jy hoef glad nie vir hom bang te wees nie, hy is heeltemal onskadelik. Slange is eintlik wonderlike troeteldiere, hoewel hulle nie die maklikste troeteldiere vir beginners is nie. En ek hou verskriklik baie van Duma. Hy is op die oomblik so 'n meter lank, maar wanneer hy uitgegroei is, gaan hy amper 3 meter lang wees. En ek kan nie wag om dan te sien. Van my gunsteling boeke om te skryf is snaakse boeke. Daar is my niks so lekker soos my boek te lees wat 'n mens elke paar bladsye laat uitbars van die lag nie. En daarom hou ek ook daarvan om snaakse stories te skryf. Nou, ek het oor die jare 'n hele klomp snaakse boeke geskryf. Daar was boeke soos Spaghetti tussen jou tone, Wiskunde gee my maagpyn, Superheroes vlieg net saans, My ouma is 'n rockster. Dan het ek ook 'n hele reeks grappie boeke geskryf. Hier is die 101 grappe reeks. En kinders vra baie keer my van die snaakse boeke wat ek geskryf het, wat is die heel, heel snaakste een? Vir my is dit hierdie boek met die naam Die Swakste Restaurant in die Heel Al. En hierdie hele boek is propvol snaakse stories. Ek beloof julle, ek het geskater van die lag terwyl ek het geskryf het, en ek hoop is ook die soort stories wat julle lekker gaan laat lag. Die tweede soort boek waarvan ek verskriklik baie hou is reeksboeke. Julle weet wanneer 'n mens 'n boek begin lees, dan is baie keer as hy storie vir jou so lekker en jy hou so baie van daai karakters in daai boek, dat jy net nie kan ophou lees. En dan skielik is die boek verby en jy wens jy kon nog van hierdie selfde boeke lees. Nou, 'n reeksboek is presies wat dit is. Daar is 'n hele klomp van dieselfde stories in hierdie soort stories in die reeks. Ek het oor die jare 'n hele paar reeksboeke geskryf. Een van my gunsteling reekse is 'n reeks stories wat gaan oor 'n professor met die naam Professor Fungus, en hy beleef allerhande wilde avonture saam met 'n tweeling daar in sy laboratorium. En dan een van my heel gunsteling karakters is 'n reeks boeke wat gaan oor 'n oukie met die naam Zakkie Mosterd. Ek is seker baie van julle het al van Zakkie gehoor. Zakkie en sy beste vriend Vincent is mal daaroor om katte kwaad aan te vang, en daar is nou al 18 boeke in hierdie reeks. Dis my verskriklik lekker om hierdie stories te skryf. En dan die laaste soort boek waarvan ek ontsettend baie hou, is grillerige stories. Daar is vir my niks so lekker soos wanneer 'n mens 'n story lees wat jou lekker hoendervleis gee nie. En daarom skryf ek graag grilstories, soos hierdie boek met die naam 101 Nagmerries. En hierdie hele boek is vol lekker grillerige stories en rympies wat jou heerlik hoendervleis gaan gee. O ja, beslis. Ek is altyd besig om aan nuwe storie idees te werk en met nuwe boeke voor in dag te kom. So as jy meer daarvan wil uitvind, hou gerus my webtuiste dop, gaan volg my Facebookblad, en ek hoop julle gaan lekker lees. Baie dankie vir die saamkuier.